hoe Javels ryk na sonda toe ek klein was en uit die boom se mik geryk het na die son. 'n Diep nostalgie het in die gemeenskaplike bewussyn ontstaan vir die verlore, maar nie vergete paradys nie, as ook 'n sterk begeerte om dit te herwin. Onthou jy die vetkoekenmins by die kerk se bazaar, die vis en chips by die kafee op die hoek, toegedraai in koerantpapier? Onthou jy die naweek bederf saam met oupa by die plaaslike koöperasie? Eintlik, jare later, het niks verander nie. Hinterland, herontdek dit wat saak maak. Bied Hinterland jou alles wat jy kan onthou en soveel meer. Aan die ander kant het ons tred gehou met 'n snel ontwikkelende wêreld om aan jou selfs 'n nog beter ervaring te bied. Met 64 handelstakke in 6 provinsies is Hinterland daartoe verbind om verhoudings te bou en bande te smee. Ons glo in saamwerk, konsolidasie, uitbreiding, die uitbou van infrastruktuur, onderhandelinge, toeganklikheid, standvastigheid en die ontwerp van unieke oplossings. En dit is ons visie. Dit is juis ons persoonlike, langtermyn strategiese vennootskappe wat ons in staat stel om op elke vlak aan klante se behoeftes te voorsien. Ons klante kan die vrugte van hierdie vertrouensverhoudings en loyaliteit pluk. Deur ekonomie van skaal, kollektiewe koopkrag en effektiewe kostebestuur verseker ons dat ons klante die maksimum voordeel kan trek om koste-effektief besigheid te bedryf. Gesonde verhoudings is gegrond op wederzijdse respek, eerlikheid en openhartigheid. Ons streef daarna om ook met jou 'n persoonlike langtermyn verhouding te bou. Dit sluit in dat ons gereeld in verbinding bly met ons klante deur verskeie kommunikasiekanale, om te verseker dat elkeen op hoogte bly van nuwe produkte, ontwikkelinge en spesiale aanbiedinge. Ons luister ook graag na jou behoeftes en verwelkom voorstelle om jou koopervaring nog beter te maak. Hinterland, die bymekaar kom plek vir ons boere. Elke stadsjaapie met 'n tuin, 'n huis, 'n eenstop inkopie bestemming. Ons produkreeks sluit in 'n volledige reeks plaasbenodighede, inset kommoditeite soos saad, kunsmis en gewasbeskerming, brandstof, dieregesondheid en veevoer, en daarmee saam besproeiing, buitelewe produkte, doen dit self benodighede, wapens en ammunisie, sowel as tuin- en hardeware produkte. Hinterland verseker dat hul klante onbeperkte toegang het tot die produkte wat aan hul diverse vereistes voldoen. Hinterland se verhouding strek selfs nog verder en sluit noue bande met plaaslike gemeenskappe in. Op grondvlak is ons betrokke by 'n verskeidenheid gemeenskapsprojekte en opheffingsinisiatiewe en lewer ondersteuning aan plaaslike gemeenskappe. Hinterland is ook 'n trotse vennoot van die landbougespreksinisiatief Nasie in Gesprek, 'n platform wat van stapel gestuur is om die beeld van landbou te bevorder en gesprekke binne die industrie te stimuleer om werkbare oplossings vir uitdagings te vind. Jy sien, deur die jare het soveel verander, tog het soveel dieselfde gebly. By Hinterland ontmoet ervaring en innovering. Kom, herontdek dit wat saak maak.